is weer Ikke. En Ikke is terug met nog een pakje. Nou, hierdie pakje komt van VIP Cross Stitch af. Dis 'n pakje wat hulle vir my gestuur het. Om vir julle te wys. Want julle weet, ons hou van sien. Wil net hierdie pakje ook knip sonder om die goed hier binne raak te knip. Oh, het is een pakje binnen in een pakje. Okie dokie. Ons kry met die so uit, sky net uit. Nou, knip ons hierdie ene op. Okie dokie. Nou, alles uit wat die in is. En dan is ons klaar met die geraaspapier. Okay. Nou, hierin is drie goedjies, hierdie slag, ne? Ek het hierdie slag drie goed gekies, het hulle vir my gestuur het. So, twee kruise steke en iets anderste. Nou, kom op, wys eers vir julle die iets anderste. Hierdie is ek nog wel baie opgewonde oor. Moes, sit daar goud daar. Hierdie is een sak vir jou kruise steek. En dit is massief. Sien julle, hy is massive. Hy is groot. Nou, hy is hierdie, okie dokie, daar was het weer stil, maar ons het besluit, sy wil nie meer blaf het. So, ja, dit is een groot sak. Nou, hy is deurskynend. Hy is so, amper so plastiek, maar hy het soos geweef binnen in hom. Ek weet, kyk of ek vir julle nabij kan wys, sien julle, hy het soos touw of wat ook al in hom ingeweef, so dit is een stevige sak, dan het hy sy twee handvatsels, wat baie lekker voel, dit is amper soos een lint materiaal, maar sterker, stuiver, baie mooi, baie netjies vastgewerk, sien julle. Baie netjies vastgewerk, en dan is hy al die kante, is hy om, so met die swart, onder, langs die kante, en dan het hy bo, een zip. Ons kry net gegaan dat hy, is hy, sien, baie netjies vastgewerk, die binnenkant, baie netjies, en dit is een massieve sak. Nou, hierdie sak wil ek gebruik vir my Ambilight. Jy onthou die kruise steek vir my, die verskrikkelike groot ene. Nou, ek het gedink, as ek aan hom begin werk, ek het nie, kyk my ander, soos wat ek aan hulle werk, die Joy Sunday hou, ek moes nie Joy Sunday sak, en hierdie ander wat in hierdie sakkies kom, haal ek moes uit, en dan sit ek het in Sheen sakke. Want dit is lekker, dit is stevige sakke en let hy lekker toezip dingetjie. Maar ek definitief nie een Sheen sak wat groot genoeg is vir Ambilight nie. Ambilight is massief. So dit ek gedink, dat kan ek hierdie ene gebruik. En ek kan vir Ambilight dan met sy raam en al, as ek om met die raam gaan werk, ek geloof ek sal hier in sit. So, dit is baie, kom ons kyk hoe groot is aan. Hy is, vat hom maar van die swart kant af tot by die swart kant, hy is 39.7 cm by 48 cm. So hy is groot, verstaan? Perfect van wat ek gesoek het, en dit is vir my, ek dink, ek hou van die kwaliteit, verstaan, dit is my goeie kwaliteit. So ek is baie tevrede hiermee. Seker van jy kan tot jou datsie insit as jy wil. Jy weet, ons moet, ek kan nie gauw nie terug sit. Ons moet aan al twee dink, want ons is multicrafters. Julle weet ons, oké. Dan het ek twee kruisies steek, ek moes vat eers die kleintjie. Hierdie ene is die kleiner ene van die twee. Dink ek. Oké. Nou, hulle is al twee kies no-name brands. Of nie no-name nie, maar
Ik kan niet die namen onthouden. Van die verschillende. Wees even die namen opzet. Hier is ook een sticker, nee? Oké. Okay. Nou, ons kraai. Moest jou instructieblad, nee? Diezelfde is wat ons achter op die Joy Sunday sakkie krijg. Baie nice vir iemand wat nog nie gekruisiesteek het nie. Of lang laas en net so bykie wil onthou. Hy wys vir jou hoeveel garinkies jy nodig het vir die verskillende counts. Hy wys vir jou om verskillende steke te doen. Hy verduidelik vir jou die hele proces. Hoe jy moet was na die tyd, strijk, alles. So dit is baie handig vir iemand wat nie weet nie. Dan het ons patroon, nou is ons my prentjie, kijk wat is hulle my prentjie. Is dit nie super cute nie, kijk net vir Poe en vir Piglet. Is dit nie, toe ek het sien, toe dog ek ook nie. Ek moet dit hee. Wie Christmas is voorbij, maar ons gaan weer Christmas hee, ene van die tyd, ne. So dit is dit nie net, en die kleren is so mooi. Ek love dit. Dit is so super mooi, ok. Hierdie is een 40 by 40 as ek reg onthou. Die grootte. En hier is 63 kleren. Oh, 63. Tanya, 36 kleren in. Ok, dit klink beter, ne? Ok, ons vader is die verskriklike klein patroontjie. Ons hoop maar die print, so ver lyk die print vir my op, ok, want ek dink nie ons gaan daai klein patroontjie lees, nie. Ek bedoel, een blokkie, is so groot as my vinger maak een blokkie toe. So, ja, ons, ek dink, jy kan hom vir jou groot as jy wil. Okie dokie, klink vir my die honde is nou stil. Kom, ons gaan aan. Ok, ek moet sê, die print hier, die patroon is nie sleg geprint nie. Hy is baie klein, ne, so wat ek sê, kyk daar, dit is soos my vinger maak een blokje van 100 toe. Maar die print hierop is super, super duidelik. Ek weet nou nie of ek het, of hy nou gaan focus as ek het so nabij bring vir julle nie. Maar hy is, so klein soos wat hy is, kan ek elke liewe simboolkie sien. Ek sal net hier daarvan nou om volgens dit te werk. Ek hou ook van die feit dat hierdie papier is. Ja, so, very nice. Ok. Kom ons kyk ons canvas. Kyk ons mooi kleren. Ok, kom ons het eers ons kleren een kant. Nou, jylle weet met hierdie, kry jy een sakkie met die goeders by, maar dan af wat ze maak, kefak. Nie, allemaal doen dit nie. Maar jou naalde sal hier so in die hoekie wees, en jy kry gewoonlik 2 wat hierin is. En hier is 2. Ok, en is die lekker stompend naalde wat ek van hou, want ek het gister weer gekry, sy steek, en ek dink my hand is vol gate gesteek, want ek het aan 14 count gewerk, ja. Het ek vir julle gesê dat hierdie is a 11 count? Ek dink nie ek het vir julle gesê. Ok. Het ek vir julle gesê? Ek dink nie so nie, maar hierdie is a 11 count, ne? En jy kan dit sien deur die grof van die materiaal. Hy is nie omgekap nie, wat jammer is. Maar hy het nie rafels op hierdie stadium nie. Ok, en dan, daar is ons canvas. En ek dink dit gaan baie mooi lyk, want jy kan vir Poe sien. Sien jylle om, hoe sit hy daar so? En hier so kan jy sien het uit die theekoppie. En dan kan jy vir Piglet sien. Ja. En hy is vir my baie mooi geprint, die symbole. Is definitief nie symbole wat ek nie kan uitmaak nie. En hy lyk baie besig, ne? Hy lyk soos in, oh, hierso gaan jy. Maar dit is nie so besig nie. Ek dink jy gaan toch kan loop met jou
moet jou garen gee. En wijs vir julle. Sien, dit lyk verskriklik besig, maar as jy mooi gaan kyk, dan is dit nie so besig nie. Print is baie mooi duidelik, en dan jy moes nou weer jou thumbnail prentjie hierso, met jou simbole en jou DMC-kodes hierso. Hierdie is nie een van die wit canvases nie, hierdie is is amper soos 'n grysige, ek weet nie hoe mense dit sê nie. Maar ek dink hy gaan lekker werk. Ooh, kan nie wag nie. Okay. Nou, draai hem so om en dan kyk ons ons mooi garen. Oh, kyk net hierdie mooi garen. Kyk net hierdie mooi kleure. Maak dit julle nie happy nie? O, dit maak my happy. Okay, kom ons kyk gou-gou. 36 kleure, ja. Okay. Maar ons wys vir julle eers die kant. Kyk hoe mooi blauwe. Liewe land. Kyk net van hier af. Dwarsdeur. Oh, is dit nie gorgeous nie? Maak dit julle nie lus om aan mee te werk nie. Kyk daai blauw. Oh, dit is mooi. Okay, en aan hierdie kant. Kyk net daar. Kyk die. Is dit rooi? Ja. Oh, maar dit is so mooi rooi. Dit is amper soos 'n maroon rooi. Maar nie heeltemal nie. En die mooi perse. En peach. En die oranje. En die geel. En nog, oh, dit is net. Absoluut. Gorgeous. Gorgeous kleur. Dit maak 'n mens lus om hier aan te werk. Ek dink so. Oh, prachtig. Okay. Kom ons sit dit net gou eers een kant. Ek sal dit later mooi bære. So daar is nummer 1. En dan nummer 2. So ek al twee hierdies sien op hulle website. Dit het gewees. Ek moet dit net hee. Sien, soos hierdie ene is net weer sy garings kom so verpak met die apart. En dan kry jy by hom nou weer die toolsakkie. Hierdie slag het ons 'n blou tier, dink ek. Okidokie. Hierdie is die video wat ek die meeste stopstaart, want Chloe is op het volgend. Ok, nou in ons toolsakkie kry jy ons nou jou threader, wat ek baie van nou. Ek hou daarvan om hierdie threaders te gebruik. En dan kry jy 'n vinger wiki, wat jy kan stel, groter of kleiner. Ek kry net die met hulle gewerkie. Hulle is vir my, my vingers is dom. Ok. En dan kry jy 'n balletjie, een fluffy balletjie. Ek het een lekker mooi groene. Met jou naalde in. Hier is gewoonlik 5 in. 1, 2, 3, 4. Oeh, hier is 6. Oeh, ons het die slag 6. En jylle. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okidokie. So, meer is genoeg naalde. Ons eert. Sit hulle in. Ok, en dan, hierdie ene is weer die ene met die groot papier. Hy het ook die print hier op van jou, hoe om te kry sy steek, soos die Joyce handel. Maar kom, wat is hier gekop in die printjie? Die printjie is baie duidelik geprint, nie? Maar jylle gaan die idee kry. Is dit nie mooi nie? Dit is, ek love die oudtydse antiek gevoel. Dit is gorgeous, ek love dit. Ek is mal hier oor. Ok, nou dit is ook een 11 count, ne? Maar, kom ons kyk hoe groot is hy. Is hy groot hierop? Is hy 40 by 50 centimeter. En hy het 34 kleure. Ok, en dan, ok, hy is mooi geprint.
Zo, hij is bitter duidelijk geprint. Bitter duidelijk. Als je een skiele soep is, jij kan oma eens een keer om te doen. Hij is lekker duidelijk geprint. Very nice. Oké. Moes kijk. Hoe lijk ons canvas. Nou, hier die canvas is omgekap. Sy kante is allemaal omgekap, wat ek van hou. Uit een wit canvas. As jy nou kyk hier die ene, moet ek wat spele, wat ek bedoel met grijse rug. Oké, dit is net hierdie uithaal. Kijk die verskil tussen die twee kleure. Weet nou nie of julle het so kan sien nie. Misschien hierdie ene is amper asof hy 'n grysige tint het. Sien julle? Ja, hier is dit enigszins 'n verskil maak nie. Want jy gaan als toe kruisie steek. Maar, dis die verskillende canvases wat ek nou al teëgekom het. Okay. Nou, hy is omgekap aan albei kante. Sy print van sy legend hier so is baie mooi duidelik. Jy het daar ook jou thumbnail. En dan die print op die canvas is gorgeous. Wow, dis duidelik. Okay, hierdie gaan lekker werk hoor. Jy gaan laat waai met die ene, ek seker daarvan. Ek sal like om te sien hoe die boeke lyk. By die ene, hoe die detail by die boeke gaan lyk. Want dit lyk vir my, asof het gaan reg lyk. Dis moeilik om te sê, as die mense en ek nie so kyk, maar jy kan toch sien, hier is een boek, en daar is een boek, en daar is een boek, verstaan. Ek love dit. Dit is vir my so mooi, en ek love die print hierop. Die print is regtig super duidelik. Sien julle, jy kan elke simbool sien. Love it. Oh, kan ek wacht om dit te doen nie. Wanneer gaan ek dit doen? Julle al die rykman gesoek, wat ek kan by die huis doen. Oké. Dan kyk sy kleere. Nou, hy gaan nie, soos die ander ene, ek klomp helder kleere heen. Dit is moes nou, die prentje waar hy sê, moes nou vir jou, hy gaan nie. Maar, hulle het hier staan rekkies op. Oké, nice. Oké, allemaal is vast met die rekkie. Ek gaan dit nie losmaak. Ek gaan net kyk of ek het vir julle so bykie kan losskut. Het ek so soort van vir julle. Al die kleere kan luis. Oh, hier is een mooi lemmiekie groen in. En dan is hier nog groene en pinke. En hier is so'n rooierige kleer. En een vuil pink. En hier iwers is een lekker lichte pink. En dan die mooie groene okke. Moet kyk of ek het vir julle kan boon toe bring. Julle is een bykie kan sien. Sien julle? So dit is dover kleere, maar tussenin het jy toch soos vir die blomme. Kyk die mooi pink en rooi. Okie dokie, kom ons probeer weer. Ons is amper klaar, oké. Sien, kom ek. Ek kom so'n soort van nou. Sien julle daar, die mooi pinkerige en hier so'n mooi lemmiekie groen en hier so is soos perse en hierdie mooi lichte blauw en kyk die mooi groen en pers en hierdie kant het ons soos een burnt orange met een pinkie tussenin en daar is weer groen. So hier is die mooiste
mooiste kleren in. Ek dink het gaan stunning like het klaar is. Gorgeous. Okay. So, dit is dan my twee kruisiesteke van VIP Cross Stitch. Baie dankie VIP Cross Stitch vir die pakkie. Ek waardeer dit baie. Julle moet gaan kyk. Kyk op hierdie stadium ne, as julle by die websites ingaan. Wys baie goed out of stock. Maar dit is nie out of stock nie. Hulle het mos nou hulle new year. So, hulle fabrieke is toe. So, ek dink die kennisgewing wat ek gesien het, het gesê begin maart, of is nou einde maart, maar dit wat hulle nog in stok het, wat nie geprint hoef te word, jy verstaan, kan jy nog koop. Maar die ander is nie, hulle is nie weg nie, want die breed partij van hulle, as jy op die link druk, dan sê vir jou, oeps, it's not available of so iets. Moet nie bekommerd raakie, as hulle fabrieke en goed weer opmaak, dan gaan die goeikies weer beskikbaar wees. So julle moet net geduldig wees. Nou, VIP Cross Stitch weet ek het nog steeds die special aan, of die, ja, wat jy koop 4, kry 1 vir niet. So julle moet gaan kyk en dan onthou van ons 10% discount code. Ek sal dit hier onder vir julle sit, maar ek dink, ja, dit is Tanya 10. Baie eenvoudig. Ek kan nie vergeet die, Tanya 10. So julle moet gaan kyk en dan, as jy moes boe, is dit nou $50, werk dit in dollars, ek kan jou onthou nie. Maar as jy boe sekere bedrag koop, dan is jou shipping verniet. So is a bargain, al die pad. So julle moet gaan kyk, gaan kry vir julle die mooiste kruisies die ek sê vir julle, my wishlist is verskrikkelijk klaar. Ok, so, hierso is my twee gorgeous kruisies teken van VIP Cross Stitch. Baie dankie weer eens VIP Cross Stitch vir my pakkie. Ek dink ek gaan lekker werk hier aan. Ek weet nie van hierdie. Maar dis in my probleem, daar nie in julle probleem. En dan natuurlijk my lekker sak. Wat ek definitief gaan gebruik. Oké. Ek het lekker het amper gemaakt. Oké. So. Ja. Ek denk ek het nou vir julle alles gesê. Ja. So. Baie dankie. Dat julle saam met my pakkie opgemaak het. Onthou. Die links sal ek vir julle onder in die video sit. Die directe link na VIP Cross Stitch is ook hieronder, so julle hoef nie eers die website hulle opsoek nie. Gaan kyk net hieronder en klik op die link. So maak ek, kyk, ek kan dit nie vir julle makkeliker maak. Ankie dankie julle, julle moet lekker daad en lekker kraft en lekker kruisie steek. En dan sien ek julle in die volgende video. Bye bye!